Ek het graad 2 kwartaal 1 gekies soos aangedui op die KWV bladsy 52. Hierdie is my lateraliteitsstasie waar leerders hopscotch gaan speel. Dit word gebruik waar ek hula hoops gekoop het en daar's flitskaarte van regs en links op die in die hula hoops gesit. Daar was vier groepe gemaak tussen die 30 leerders. Twee stasies bestaan uit 7 leerders en die ander twee stasies bestaan uit 8 leerders. Daar word spesifiek gefokus op hulle nie dominante kant, arm en bene tydens die aktiwiteit. Dit word bekend gestel waar hulle bewuslik nie hulle dominante kant van hulle liggaam moet gebruik. Die doel van hierdie stasie is dat leerders bewus maak van regs en links om hulle nie dominante kant ook tydens die beweging kan gebruik. Dit bevorder die breinontwikkeling en verbeter liggaamskoördinasie. Hier is die flitskaart soos aangedui.